Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die grootste geleenthede wat ons as Christene het, is om 'n verskil in die lewens van ander mense te maak. Elkeen van ons het die vermoë om iemand anders se lewe ten goeie of ten kwade te beïnvloed. Dink daaraan. Of jy nou by die werk, die kruidenierswinkel, in die verkeer of by die huis by jou kinders is, iemand kyk amper altyd. Hulle let op wat jy sê en doen. En hulle word beïnvloed deur die manier hoe jy jou lewe leef. Wat is invloed? Invloed is die krag om 'n effek op iemand te hê sonder enige poging van jou kant af. Of ons nou probeer om iemand te beïnvloed of nie, ons het 'n impak op hulle net deur naby hulle te wees. En die soort invloed wat ons as gelowiges het, is baie belangrik. Hoekom is dit belangrik? Want ons verteenwoordig God op hierdie aarde. En dit is maklik om te vergeet hoe groot die invloed is wat ons op ander het. Paulus sê in 2 Korintiërs 5 vers 20 in die King James Version, "We are ambassadors for Christ." Ons is ambassadeurs vir Christus. So vra jouself af, watter tipe invloed het jy in jou buurt, by jou werk of selfs in 'n winkelsentrum? Is jou optrede van so aard dat jou kinders en ongeredde familielede Christus in jou raak sien? Jy sien, as gelowiges behoort ons bekommerd te wees of ons 'n goddelike, positiewe uitwerking op mense het. Want die waarheid is, so baie mense sit dalk nooit 'n voet in 'n kerk of lees enigsins Bybel nie. Maar hulle sien ons. En wat hulle van God dink, het baie te doen met hoe ons Christus verteenwoordig. God wil nie hê ons moet net toeskouers in hierdie lewe wees nie. Hy wil hê ons moet mense wees wat werklik ander liefhet en genoeg omgee om hul lewens te verbeter. En soos wat ons na mense uitreik en kies om 'n seën te wees, begin hulle sien hoe God is. En dit veroorsaak dat hulle groei in hul verhouding met hom. Het mense vandag 'n honger na verhouding met God as gevolg van wat hulle in jou lewe sien? Want jy het 'n invloed en is dalk die enigste boodskap wat hulle ooit sal sien. Here, help ons om die liefde van Jesus so deur ons lewens te laat vloei in ons woorde, dade en houdings, dat ander geïnteresseerd sal wees in wat ons so anders maak. In Jesus naam bid ek dit. Amen.